Hallo julle. Hallo, ons hoop dit gaan goed. Moenie vergeet om te like, subscribe en die notifications aan te sit nie. Hallo. Okay, so Apie, Ja, ek het 'n baie groot verrassing vir jou. okay. En ek weet jy gaan letterlik skree in my ore of jy gaan huil, een van die twee. Jy weet ons het baie hard gewerk vir ons video's. Ons was baie moeg geweest, maar ons het nie opgegee nie en ons het baie liefde in ons video's gesit dat ons al begin wonder het waaroor gaan ons volgende praat of gaan ons tyd kry vir video's en jy weet dit. Ja. So, eerstens, hoe was jou week? Wat lekker. Ek meen jy was by jou vriendin, Ja. of moet ek sê jou meisie? Hy het 'n meisie. Ek het nie 'n meisie nie. Jy het 'n meisie. Nee, ek het nie. Jy het 'n meisie. Ek het al. O! Daai stemmetjie beteken jy het 'n meisie. Ja. Ek het nie geld vir 'n meisie nie. Okay, maar in elk geval, ons het 13 subscribers. Wat? Ja. Ja. Ek gaan alles af. Ek is letterlik soos ek kan dit ook nie glo nie. Ek het toe ek die eerste keer dit gesien het, want ons was mos hierdie hele week besig, ons het nie tyd gehad vir video's nie. En toe ek nou ingaan en ek sien ons het 13 subscribers, is ek net soos dankie. So wat dink jy, Apie? Jy's geskok. Hoe voel jy? Ek voel hartseer. Hoekom? Jy is al geskok en hartseer. Ja. Oh, jy gaan my laat huil. Ek meen, Appie, ons het letterlik net baie hard gewerk vir hierdie video's en om 13 subscribers te hê is vir ons baie. Wonderlik. Sorry, ek moes net jou lyn sê. Ek moes net. Oh. So ja, en ons waardeer regtig dat julle ons video's kyk en ons waardeer regtig waar. Dit is net vir my baie lekker om te sien dat ons video's sulke groot liefde in het en harde werk in het en dit is net wonderlik. Ek meen, ja, Oh, ek het baie keer gesukkel. Ons het deurgedoen. ons het nooit opgegee nie en dis wat ek van hou. Hierdie 13 subscribers sê vir my dat 'n mens mag nie opgee nie. 'n Mens mag glad nie en 'n mens moet vasbyt tot ons die regte video kry. En ons het, al is dit hoe moeilik, al is ons hoe moeg, ons moet net nie opgee nie. En dis wat ek is speechless, want dit is net lekker vir my om te sien van waar ons 13 subscribers het en nou dat ons so hard werk en jy het letterlik nie woorde nie, het jy? Ek het sê. Wat wil jy? Sorry, ek wou iets sê, maar dis okay. Appie, jy het nie idee hoe voel ek hier nie. Ek meen, dit is net Jy het nie idee nie. Ek weet hoe voel jy. Maar ek is net hier binne is ek net soos ek is net soos in ek het nie woorde nie. Ek het regtig nie woorde nie. Ek meen, ons werk regtig hard vir hierdie video's. Ons raak besig. Partykeer vergeet ons ons het 'n foon. Of ons partykeer vergeet ons ons het TV of partykeer vergeet ons. Maar om nou 'n video te maak is vir my nou baie lekker, want ek weet. Dankie. En ek kan nie wag om nog subscribers te kry nie. Ek kan nie wag nie. En as jy so stil is, ek praat en jy is stil. Ek is geskok en hartseer. Oh. Jy gaan my laat huil. Okay. Wat? Huil. Hoekom? Wat is hartseer? Ja, toe maar ek is ook. Ek sit hier met 'n hartseer hart. Want ek het regtig nie woorde nie. Ek sukkel om my woorde uit te spreek. So. Ek is trots op ons. Ek ook. Ek weet. Jy is 'n baie so persoon. Ek is so moeg hiervoor sit. Hoekom is jy moeg? O ja, het is waar. Ons ons uitsit en ons opgee nie. Dis ook nou weer waar. En jy het letterlik elke keer vir my gesê, Anika, kom ons maak 'n video. En om vanaand 'n video te maak is vir my baie lekker, want ons het hierdie week gesukkel om 'n video te maak. En ons was besig. Ons was. Jo, met die skool, met die diere. Sorry, ek is net letterlik om vir jou daai verrassing te sê is net soos die hartseer sit hier binne vas. Daai happiness sit hier binne. En dit wil uitkom, maar dit gaan nie. Okay. Want ek gaan sterk staan, want ek weet, mens moet hard werk en jy weet, om hard te werk is nie altyd maklik nie. Om altyd 100% te kry is nie altyd maklik nie. En om hard te werk is soos jy gee jou beste. En dis wat ons gegee het. Ons het ons beste gegee, ons het alles ingesit wat ons moes. En daai 13 subscribers is ek so trots op dat ek kan letterlik net huil. Ek wil, maar ek wil ook nie, want ek weet. Ja. Hoe voel jy? Ek meen, jy lyk letterlik asof jy wil huil. Ek kan nie praat nie. Ek is so happy, ek wil huil. Oh. Ja, Appie, ek weet, ons het letterlik hard gewerk. Ons het, wel, ons het. En ek meen, om te dink, ons het al hoeveel keer gesê ons gaan 'n video maak, dan kom ons nooit daarby uit nie en dit is net moeilik vir ons. Het is. Oké, jy is wel. Met die skool en met die diere, o jene. Staan vroeg op in die môre, gaan sit in die klas en as ek weer sien is dit 4 uur. Wat? Ja. Ek is op en af, op en af, op en af. En dit is ja. Maar ons het letterlik hard gewerk. Ons het. Baie dankie vir 13 subscribers. Ons is baie lief vir julle en ons kan jou wag om nog 'n video met julle te deel. Ja, Appie. Ja. Oh, dis amazing. Ek was? Jy het dit gepractice? Nee. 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 Wel, ons is net regtig baie dankbaar. Ja. Baie dankie, Eda. Aniko. Ja? Ek wil gou praat met jou diere. My diere? Ek het nie baie diere nie. Nee. Nee. Maar wat ek wel oor wil praat is, ek is net soos, hier, ek sit hier so, maar ek is net soos, so happy. En ek het regtig nie woorde nie. Ek sukkel om woorde uit te spreek. Ek wil dit sien, Oh. Ek meen, Appie, jy het nie idee hoe happy ek is nie. Ek meen, ek het letterlik net nie gedink ons sal 13 subscribers kry nie. Ek is so happy oor en ek kan nie wag om ons volgende video te maak. So gepraat van ons volgende video, op ons volgende video Ja. gaan ons praat oor diere. Ja. En my plaas. Wat nie regtig plaas is nie. Ons bly op 'n tipe van 'n agterplaas. Ons het nie baie diere nie, maar ons sal dit in die volgende video vir julle vertel. Ja. So, hier vir julle. Ek baie dankie vir die 13 subscribers. Ja, ons waardeer dit regtig baie en Appie, jy het nie nou idee hoe ek voel binne my nie. Ek voel letterlik net soos ek wil regtig huil. Koffie sal jou help. Ja, koffie sal my definitief help. So ja. Wat gaan jy nou doen? Ek gaan Bybelstudie doen en ek gaan dit doen. Okay. So, ek is maar opgewonde. Hè? Ons volgende video. Ek meen, om nou 'n video te maak vanaand kon ek nie wag voor nie. Ek kon net nie. Ek was so opgewonde. En om vir jou te vertel is letterlik soos Voel jy beter? Ek lus en huil, nog steeds besig. Hier binne op my sit die huil vas. Hy wil en hy wil ook nie, maar Ek is baie trots op ons. Regtig ek is. Ek is ook. Gaan jy jou? Baie dankie vir ons 13 subscribers en moenie vergeet nie, ons maak vir jou môre, nie môre aand nie, sorry. Vrydag, volgende Vrydag aand maak ons vir julle video en dan praat ons bietjie oor diere. Ja. My gunsteling dier is 'n perd. Wow. Ek is mal oor 'n perd. Ek kan as ons by 'n winkel instap en ek sien 'n foto van 'n perd, dan sal ek vir ure en vir ure staan na daai perd en kyk. Sal ek my ma vra, "Kan ons bietjie gaan na 'n plek toe waar daar perde is?" Maar jy vergeet jy, right? Jy's besig. Dis te lekker. Ek het daai. Ag, Alpie, ek is net so bly oor ons 13 subscribers dat ek gaan letterlik nie op oor praat nie. Ek gaan jy nou dan goed skryf. Gaan jy? Ja. Ek weet jy gaan. Hy het 'n splinternuwe dagboek gaan koop. Wat hoeveel gekos het? Ek gaan nie sê nie. Jy het geld uit my beursie uitgevat, né? Ja. Jy het geld by jou meisie geleen. Ja. O, so julle is saam. Asseblief. Wel, julle moet 'n baie lekker aand hê. Geniet hierdie video en weer eens baie dankie vir ons 13 subscribers. Julle het geen idee hoe baie waar sit ons in hierdie video nie en hoe sê hulle, 'n aanhouer wen. Ja, daar sy. En ek kan nie wag om vanaand koffie te drink dat ek nie kan ontspan nie. Ja, asseblief. Jy gaan vanaand natuurlik in jou slaap praat, soos wat hy gisteraand gemaak het oor sy meisie. Dis is my meisie nie. Maar jy praat nou met haar asof dit jou meisie is. So natuurlik is dit jou meisie. Ag, asseblief. By julle, lekker aand vir julle en weer eens baie dankie vir die 13 subscribers. Lief vir julle almal. Bye. Bye. Sien jou in die volgende video.